Hallo en welkom by Skepingsdoel 1. Hoekom is ek hier? Wat moet ek doen? Wat is my skepingsdoel? Hierdie reeks gaan oor die pad wat ek gestap het om agter te kom wat God wil hê ek moet op hierdie aarde doen. En dit kan jou ook help om uit te vind, hoekom is jy hier? Weet asseblief net dat almal se roeping nie is om voor mense te praat of berge te versit nie. Meeste se roeping is met mense een te werk en hulle te help om berge te oorkom. Een siel op 'n slag. Hierdie blad is gestig om dalk net 1 of 2 mense se lewens aan te raak en te verander, dalk 200 mense. Maar hoe dit ook al sy, dit is vir God. So wie dien ek? Die eerste ding wat ek moet weet is wie dien ek? Om te weet hoekom ek hier is, moet jy begin by te vra wie dien ek? Dan gaan ons kyk na wie is ek? Alvorens ons gaan praat oor die stem van God en so gaan ek jou neem tot waar jy gaan weet wat jou skepingsdoel is. Dit is 'n hele paar stappe wat absoluut die werd is om deur te werk en net so belangrik is om nie van die stappe te mis nie. Ek of ons dan dien 'n God, die Here of Jesus of Jahwe. En om 'n dieper gebedslewe en verhouding met hom te kan hê, moet jy die 3 eenheid beter verstaan. Johannes 3 vers 16 sê, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy eniggebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. God is 'n drie-enige God, skepper van hemel en aarde. God die Vader in die hemel en Jesus wat sit aan die regterhand van God, wat vir ons intree en ons bemiddelaar is. Die Heilige Gees is op die aarde by ons, inwonend in God se kinders en daarom is al 3 alomteenwoordig. Hulle het elkeen sy eie funksie wat saamwerk om die 3 eenheid te vorm. God die Vader, skepper van die heelal, staan in Handelinge 17 vers 24 en 25. Hy is die bron van alle goeie dinge, van alle goeie gawes, in Jakobus 1 vers 17. Ons Abba Vader, Romeine 8 vers 15. Die Alfa en die Omega, in Openbaring 1 vers 8. Elke naam hou 'n belofte in. So as jou naam Magriet is, en dit beteken parel, dan hou jou die belofte en woord oor jou gespreek word elke keer as iemand dit sê. God het alle name en elkeen hou 'n belofte van God aan ons. Doen moeite en ontdek God se karakter, wil en erfenis vir jou. Ek gaan nou deur 'n paar van God se name gaan. El Roi, die sterk een wat sien, in Genesis 16 vers 13. El Shaddai, die almagtige God wat meer is as genoeg, Genesis 17 vers 1 tot 20. Name wat met Jahwe of Jehovah begin. Jahwe dui op die selfonderhoudende, ewigdurende God wat nooit verander nie en is 'n verhoudingsnaam wat 'n lewende God by sy mense is. Jehovah El Gomala, die Here wat gerus stel of weer saamstel, Jeremia 51 vers 50. Jehovah Elohim, die ewige skepper, Genesis 1 vers 1 en Genesis 2 4 tot 25. Jehovah Elohike, die Here u God, in Exodus 20 vers 7. Jehovah Elohai, die Here my God, Sagaria 14 vers 5. Jehovah Here, die Here sal voorsien, Genesis 22 vers 13 en 14. Jehovah Nissi, die Here my banier, Exodus 17 vers 15 en 16. Julle moet maar die video pause as julle wil neerskryf. Jehovah Shalom, die Here is vrede, Rigter 6 vers 23 en 24. Jehovah Ra, die Here is my herder, Psalm 23 vers 1. Jehovah Tsidkenu, die Here ons geregtigheid, Jeremia 23 vers 6 en 33 vers 16.
Jehovah Nahe, die Here wat straf of slaan volgens die saai en maai proses, Esegiel 7 vers 9. Jehovah Sabaoth, die Here van die leerskare, 1 Samuel 1 vers 3. Jehovah Josia, die Here ons skepper, Psalm 95 vers 6. Adonai Jehovah, die Here is as soewereine, Genesis 15 vers 1, 2 en 8. Adonai is 'n titel wat vir God en mense gebruik word en wat 'n meester-knegt verhouding voorstel. El Olam, die ewigdurende God, Jesaja 40 vers 28. Jehovah Shammah, die Here wat teenwoordig is, Esegiel 48 vers 35. Shammah is ook die stamwoord vir gehoorsaamheid. God het 'n orde en ons moet daaraan onderdanig wees. God die Seun, Jesus Christus, Johannes 13 vers 16. En in Johannes 4 vers 17 staan hy is die koning van alle konings, 1 Timoteus 6 vers 15. Die doper met die Heilige Gees, Matteus 3 vers 11. Sy naam is bo alle name, Efesiërs 1 vers 21. Jesus se naam beteken die woord, ons advokaat, blinkste môre ster, roos van Sharon, leier van Juda en leeu van Juda, redder en verlosser, lelie van die velde, herder van die skape, God die Heilige Gees, bystand,